Goeiemiddag, broers en zusters. Ek is blij kan hier wees. En dankie vir prof Johan Bosma wat my genooi het. Ek moet daarom sê, daar is nou een bevel in die Bybel wat allemaal gehoorsaam. En dit is om nie die voorste plekke in te neem nie. Allemaal gehoorsam die bevel, as ons net die sending bevel ook so gehoorsam, so automatisch, dan sal het wonderlik wees, as ons dit kan doen. Ek is baie blij, ek kan nie by jy wees, en dat ons bykie kan gesels. Ek wil graag Mukanyo so bykie bekendstel, en dan op die ou einde bykie sê, hoe dat jy ook deel kan hê aan hierdie wie sê en ook vir u kan help om die opdracht uit te voer, wat die Heere vir ons elkeen geroep het. Nou, Mukanyo sy visie, sy missie, is ons keer glorie aan God, deur die toerusting van pastoren en predikante, en ander christen in Afrika. Ons het nogal een wye verskeidenheid, wat ons oplei. Swart, wit, kleerling, indier. Ons het een groot hoeveelheid van hulle wat ons oplei van een groot verskeidenheid van kerke. Maar dis wat ons wil doen. Ons wil pastoor en predikante oplei. En dit moet u onthou, u allemaal is goed opgelei. U allemaal het een goeie opleiding gekry by die AP Akademie, meeste van die dag studeer. Goeie opleiding gekry, maar daar is baie ander, wat nie opleiding het nie, maar het een kerk. En het een kerk, maar het geen opleiding nie. En dis wat ons graag wil doen, is om daar die mense op te lei, om die woord te kan verstaan, self, en dit dan te kan bring vir ander. Filippense 2 vers 15 sê vir ons sorg dat julle bo alle verdenking staan en oprecht bly, onberispelike kinders van God, te midde van ontaarde en korrupte mense, tree onder hulle as ligdraers in die wereld deur die woord van God uit te dra. Dis wat ons moet doen, dis wat ons gehoor het nou net, om ligdraers te wees. Nou ek het die tekst gekies, want Mukanyo beteken lig. Dis die Ndebele of Zulu woord wat beteken lig. Dis waar Mukanyo vandaan kom. So Mukanyo wil een lig wees waar dit donker is. Een lig in hierdie wereld. Ons kan vra, wie is Mukanyo? Mukanyo is een akademiese instantie met een sendinghart. Ons wil nie net akademie bedryf nie. Ons wil betrokke wees in sending. Ons wil betrokke wees op die veld, op die grond, om mense op te lei, so dat hulle kan gaan, en kan gaan doen, dit wat hulle voorgeroep is. Mukanyo is een multi-campus instantie van hoër onderwijs. So wat ek vir jy verder sal wys, daar is meer as een campus, wat ons studenten oplei, en ook by gemeentes ook. Die kampusse wat huidiglik daar is, is by Durban, Johannesburg, Kamtlanga, Pretoria en Rustenburg. Is daar kampusse waar studente voltydsklas kan loop. So dis een gedecentraliseerde netwerk van Bybelopleiding in Afrika. Die wat ons noem local learning, dis in gemeentes, het ons ook by verskillende plekke dit, ook op in Afrika, het ons van hierdie gedecentraliseerde local learning. Die term is altyd moeilik om dit die regte in Afrikaans te kry. Local learning. So, dis een netwerk, daar is verskillende campusse, die 5 campusse met learning centers op verskillende plekke, wat rondom hierdie campusse is, wat bedien word, wat raad kry, wat hulp kan kry van hierdie campus, die naast aan hulle.
Ons het die campus in Pretoria, waar ons de deel van die NG Kerk se gebouwe hier. Ons het die campus in Braamfontein, as mens uitkom by die goudtrein op parkstasie, en mens kyk op na die beeld, dan kan jy dit sien, was die ou gereformeerde kerk, Johannesburg Centraal. Dan het ons een campus in Rustenburg, en een campus in Durban, by daar in Kingsway. Nou, wat probeer ons doen? Ons is kerkgebaseerde opleiding, alhoewel ons nie een kerk is nie. In diensopleiding, ons is vir Afrika, en daar is gediversifiseerde focus. En dan is daar, dat ons konsekwent Bybels is. Ek sal elkeen van daar die punte een bykie toelig. Kerkgebaseer, wat bedoel ek? Hoe kan jou skep vennootskappe met die plaaslike gemeentes? Omdat ons nie self een kerk is nie, ons is ook nie die theologische school van een van die kerke nie. Ons is gereformeerd evangelies, ons staan by dit, maar ons self is nie een kerk nie, ook nie gebind aan net een kerk nie. So ons skep vennootskappe met enige van die plaaslike kerke, om hulle te help, om hulle self en ander op te kan lei. So ons doel is om die kerk te dien, en nie self een kerk te wees nie. Ons voorsien leermateriaal, ons bemagtig die plaaslike kerkleier, ons rus Christene toe vir die bediening, en ons bemoedig getrouwe getuies van Christene in hulle omgewing. En ons bemagtig die plaaslike sentrum, die local learning, ons gee vir hulle wat hulle nodig het, om te kan aangaan om ander op te lei. Dis die eerste waarde wat ons het, is kerk gebaseer. Ons wil met die kerk werk, wat er kerk ook al. En dis interessant, so vir die studente by ons kom, van verskillende agtergronde, as jy hulle so rukkie later vra, het jy daarom iets geleer, dan lag hulle so verlee, dan sê hulle, ja, ek het daarom nou iets om te weet wat ek moet preek. Ek verstaan die Bybel beter. En baie van die charismatiese en onafhanklike kerke word gereformeerd en hulle weet nie eers nie. Die tweede ding is indiensopleiding. Indiensopleiding. Ons het 3 dae by ons voltydse campus het ons 3 dae klas. En die gedagte is dat het mense kan wees wat in een gemeente staan, wat kan kom en dan kan hulle ook prakties aangaan in die gemeente. Die meeste van ons studente wat voltyds klas loop is in gemeentes. Daar is ook jongens van die wat nie een gemeente het nie, maar die meeste is in een gemeente reeds, sonder opleiding. So, ons wil hulle in diens ook opleiding. Christene leer van mekaar, soos wat jy weet, in een klas situasie is altyd opbouwend, want jy hoor die vraag van ander, daarom bring ons hulle by mekaar, en daarom het ons nie een afstandsonderrig, waar elke op sy eie sit en leer nie. Ons het hierdie groepe, wat ek later verder sal verduidelik, het ons om hierdie groepaksie gedagte te behou, waar hulle mekaar kan beïnvloed, en waar daar een mentor kan wees, een tutor kan wees, wat vir hulle kan lei. So, dit is geestelike mentorskap, gedecentraliseerd, en motivering en aanspreeklikheid. Ons geloof, ons filosofie is dat in die groepe is daar 'n bietjie aanspreeklikheid vir mekaar om mekaar te bemoedig, om te leer, om te doen wat hulle moet doen. Dan ook kontekstueel vir Afrika, so saak uit Afrika, vir Afrika kry aandag, alhoewel ons die basiese dinge doen, van ou Nuwe Testament, Grieks en Hebreeus, en al die dinge wat nodig is, het ons ook programme wat
vir hulle skrifgetroue antwoorde wil gee vir die probleme waar hulle mee spook. Soos voor haar voorvader aanbidding, sekularisme wat maar ons almal se vyand is, liberalisme wat ook ons almal se vyand is, die onafhanklike kerke, rituele rondom die graf en rondom die huwelik, waar die voorvader aanbidding ingebou is, is ingebou in al die dinge, om die studenten se oë ook oop te maak, om daai waarhede te sien, dat hulle kan loskom en wegbreek van dit. So, dis een van ons waardes is om kontekstueel te wees. Gediversifiseer, ons theologiese opleiding, ons het die graad, die honneurs en die THM, ek sal later meer daarvan wys. Ons het ook die sertifikaat en ons het ook die fokus. Ander woorde is gediversifiseer, omdat in ons land is daar baie wat nie toegang het tot 'n higher certificate nie. Dan is die fokus daar. Baie het nie toegang tot die graad nie, dan kan hy eers die higher certificate doen, wat vir hom toegang kan gee tot die graad. Die fokus is op so graad 10 tot 12 vlak. Die sertifikaat is vlak 5, die eerste jaar na graad 12, die BTA is vlak 7, en dan die honneurs is vlak 8, die THM vlak 9. Ons het ook kort kursusse wat aangebied word. Onderwys, ons is besig om in ons BTA 'n ekstra skoolvak in te sit, Engels, want dis ook 'n vak wat vir hulle help. Sodat hy dan, as hy klaar is met sy BTA, kan hy ook 'n PGCE doen. So hy kan dan ook 'n tentmaker wees om 'n pos te hê in 'n staatskool, om dan ook die gemeente te kan hanteer. Baie van die gemeentes wat bedien word is klein gemeentetjies, tussen 10 en 50, so hy het geleentheid om ekstra werk te doen, en dit is maar so van ons swart broers, hulle het nog nie allemaal geleer om te gee nie. So in hulle gemeenskap is een predikant of pastoor is maar oorgelewer. Die gee faktor is nog nie daar nie. Ek hoop in julle gemeente is hy daar, dat die gee faktor daar is. En dis hoekom ons gedink het, as ons ook in ons BTA die extra vak as 'n elective kan insit, dan kan hulle na die BTA, kan hulle 'n PGCE doen, om dan so vir hulle self 'n tentmaker te wees. Ons ander waarde is onbeskaamd Bybels. Ons staan op die woord, want is die waarheid alleen wat transformeer, soos wat ons ook gehoor het nou. Die waarheid van die woord is al wat vir ons kan transformeer, niks anders nie. Onbeskaamd evangelies, fundamenteel in ons inhoud, kontekstueel toepasbaar, ons wil toepas dit wat die skrif vir ons sê, in ons verskillende omstandighede, soos wat Jeremia 20 vers 9 sê, as ek nie meer praat nie, dan word het soos 'n vuur in ons, waarvan ek nie kan loskom nie. En ek hoop dit is met elkeen van ons nog so, daar in ons gemeente, dat die verkondiging van die evangelie nog soos 'n vuur in ons is, waarvan ons nie kan loskom nie. Waar ons dit wil verkondig, waar ons dit wil bring, verander. Dis ons waarde. So, ons probeer vir ons studente voorsien in gereedskap, geakkrediteerde programme, kwaliteit leermateriaal, ons rus om toe, en ons ondersteun die studente. So ons wil vir hom die gereedskap gee, om te kan aangaan. Hierdie was ons eerste honneursklas, so 5-6 jaar terug, was dit die eerste honneursklas, een van ons gradeplegtighede, klomp studente wat die higher certificate doen, dis ook uit al die leercentrums, die local learnings, plus die campusse, was dit een van die jaar, ek dink is
2 jaar terug, sy foto daar. Ons docenten is een mengsel, verskeie groepe. Hier is een paar van hulle se gezichten. Die bestuur, ons het een raad, en dan het ons die bestuur. Die bestuur wat die dag tot dag doen, die raad wat die groter lijne trek, groter richting aangee. Hier is dan nou die bestuur. Ek wil terugkom by die programme, bietjie meer daarvan te sê. Die fokusprogram is nie geakkrediteer nie. Dit is nie 'n geakkrediteerde program by die CHE nie. Die higher certificate, ons het 2 higher certificates, een in Bible teaching en een in church ministry. Hulle is al 2 geregistreer by SAQA. Daar is die nommers. Ons BTH is geakkrediteer. Ons honeurs is. En dan ook ons THM. Is nie ons program nie. Dis 'n program van Puritan in Amerika. Ons faciliteer die program. En ek wil ook vir julle uitnooi. Baie van julle het julle BDiv gedoen en nie verder gegaan nie. En nou juk julle. Nou wil julle graag verder gaan. So ek nooi julle uit om in te skryf vir die THM. Hy werk in 'n blokformaat. So as jy inskryf, kom jy na Pretoria campus toe vir gewoonlike week, 3 dae per module. Dan is daar 3 dae klas 20 ure en 3 dae vir die ander een. Hulle doen 2 modules op 'n slag, maar jy kan net vir een inskryf. Jy kan vir een of vir die 2 inskryf. En dan kry jy jou leeswerk. Jou leeswerk en jou wat jy moet verder lees en wat jy dan geskrewe werkstukke inhandig waarop jy geassesseer word. So ek mooi vir julle uit, maar hier is nie om mee te speel nie. Dis omtrent 2000 bladsye leeswerk per module. So dit vra werk, dit vra toewyding, maar ek dink as jy die program deurloop het, het jy 'n goeie basis, 'n goeie fundament om dan verder te gaan om miskien 'n PhD te doen. Ek weet nie, Prof Koos, julle sukkel seker nie om PhD's te kry nie, maar ons sukkel by Mokanjo om PhD's te kry om te kom klas gee. Hulle is maar skaars. En as julle dalk ook daarmee sukkel, dan moet die manne beginne inskryf. Ek sê nie, sit sterk jong manne wat het makkelijk kan doen. En ek dink hierdie THM is regtige antwoord. Dan is daar ook die fokusprogram. Nou die fokusprogram is eintlik om ouderlinge en in die kerk Christene op te lei. Anders julle kan dit selfs in julle gemeente gebruik vir opleiding en toerusting. Of dan ook weier. Daar is verskeie vakke. Lyk my hy gee nou kennis. Seker my tyd is om. Is dit jy wat die knoppie druk? Ek kan sien, daar is van financial skills, office work, Christian discipleship. Gewone onderwerpe wat nodig is in die gemeente. So een student kan dan nou 3 kies uit die een steen en dan kan hy nou 4 uit die een van die andere kolomme kies en dan kry hy hierdie sertifikaat. 'N paar vinnige feite, ons het 5 streek kampusse, 95 van hierdie local learning sites, 35 docente. Ons het ongeveer so 1100 studente wat in die program is, wat by die voltydse kampusse en by die local learning. Dis omtrent die studente wat ons het. Dis hoogs gesubsidieer. Hoe meer studente ons het, hoe meer geld verloor ons. Van ons begroting
is ons inkomste omtrent 20% uit klasgeld uit. So ons probeer die koste so laag as moontlik hou, om jy soveel as moontlik te bereik, mense te bereik. Kontakklasse en plaaslike groepe, Christus-gesentreerde Bybelse opleiding. Wat kan jy doen? Wat kan jy doen? Dit is die vraag. Dit is julle thema vir hierdie week. Is die roeping van die groot opdrag om uit te gaan. Wat kan jy doen? Nou, baie van julle was gestrand by Prof Koos se diens, my weer baie geraak, waar hy gesê het, ons moet anders sien deur die oë van Jesus. As julle nie daar was nie, kan julle gerus die preek luister. Want dit was regtig treffend, dat ons deur die oë van Jesus na mense moet kyk, of hy nou ander kleur as ek het, en of hy nou moslim is, en of hy nou bedelaar is, en of hy wat is, dat ons deur die oë van Jesus moet kyk. En dis hoe jy, wat jy kan doen, jy kan contact maak met leiers van ander groepe en kulture in jou dorp. En jy kan een groep by mekaar bring. Prof Koos het gesê, die tweede saak wat hy gesê het, jy moet die moontlikheid van een oes sien. So jy moet die moontlikheid van een oes sien. Hulle het nie goeie opleiding nie. Jy is bevoorreg, jy het goeie opleiding gehad. Hulle nie. As jy hulle kan identificeer, en jy kan hulle in een groep saambring, en jy kan Mukanyose materiaal gebruik, so jy hoef nie dit voor te berei nie. Dit word vir jou gegee. En as jy die moontlikheid van die oes sien, dink net, as jy een groepie by mekaar kry van 5, mense in jou gemeente, in jou omgeving, en jy begin hulle oplei, en daai ou wat geen opleiding het nie, begin iets verstaan, hy begin die woord reg interpreteer, dink net, hy het een gemeentekie van 10 ouwens, of van 50 ouwens, so jou 5, word 50, word 250, daai een ou wat jy oplei, wat weer ander gaan oplei. En jy hoef nie jou kerk te bring nie. Jy lei hom op, hy het 'n kerk. Hy gaan na sy kerk toe en hy lei hulle op. En hulle kan die woord reg kry. Die meeste van die gemeentes, sover ek weet, is nie groot gemeentes nie. Pretoria Oos is nog 'n groot gemeente, ek weet nie die ander nie. Maar miskien het jy kans. Maar soos Prof Koos gesê het, gisterand, jy moet die moontlikheid van die oes sien, want Jesus sê, die oes is groot. En baie keer wil ons die oes gaan haal in Chili en in Indië, en as die Here jou daarvoor roep, 100% gaan. Maar hy geef jou oes in jou dorp, in jou omgeving, is daar 'n oes wat jy kan gaan inhaal vir die Here. Dan het Prof Koos gesê, bid dat die Here jou 'n arbeider sal maak. Jesus sê, bid vir arbeiders van die oes. Was so mooi, Prof Koos het gesê, dis nie dat die Here nie geweet het, dat die Here nie weet daar is 'n oes wat ingebring moet word nie. Hy weet het. Maar hy wil jy sê, ons moet bid, sodat die Here vir ons kan oortuig, dat ons die ene is wat moet gaan. Jy is die arbeider. Jy is die een wat geroep is om te gaan. Nie een van ons kan ons hande vou en sê, nee wat, ek is reeds met bediening besig nie. Ons allemaal het die geroepe en die verantwoordelikheid om het verder te vat. En ek dink, dit is binnen die bereik van meeste van ons, om dit wel te kan doen. Registreer as 'n tutor. Met ander woorde, tutor is die mentor. Hy kry sy groepie van 5 of 10 by mekaar. Hy doen die admin, ja, of jy kan iemand aanstel wat die admin kan doen, en merk die toetse en die examen,
Die examen wordt gestuurd, komt lang uit, het wordt gemodereerd. En een student kan op die oude einde sy certificaat krijgen. Registreer een local learning site. Reël een tijd en een plek met die groep. Als jij uitreikt naar die leiders toe, reël je tijd. Dit kan één keer een week wees. Dit kan wees wanneer jij een geleentheid hebt, wanneer jouw schedule een beetje kans geeft. En je kan met hulle proberen een tijd maken. Als het mens één lezing per aandoen, dan is het 2 uren. Wat je opzij moet zetten daarvoor. Ons voorzien voor jou, hoe kan je voorzien voor jou een DVD met die lezing, wat gegeven is door de docent? So jy hoef nie eers met die Engels te spook, soos wat ons moet spook nie. Jy kan net die DVD aanzet. Jy tree op as die tutor, na die video gekyk is, die klas gegeven is, hou jy bespreking, jy hoor van vrae, jy moedig hulle aan, ons geef jou die studiegids volledig uitgewerk, alles is daar, so ons geef jou alles, jy tree op as die tutor, so dit verg nie van jou voorbereiding, dit verg voorbereiding in die sin van, jy moet jou groep gaan by mekaar maak, jy moet die admin doen, jy moet daar wees vir die 2 ure, so dat jy ook kan luister, so dat jy ook die bespreking kan lei, na die tyd. Die focus, dis vir die higher certificate, dis R800 per module. Een persoon moet 12 modules doen om die kwalifikasie te kan kry. 12 modules. So jy kan sien, dis baie goedkoop. As tutor kan jy R1000 vra. Ons vra R8000 van Mokanjo af. Jy kan die R200 gebruik vir jou admin en vir jou ander onkostes wat jy het. Die focus is dit net een studiegids, dit is iets wat jy self moet aanbied. Jy moet self die focus aanbied, daar is nie DVD's en video's van hom nie. Hy is R250 vir module. Ons het ook die netwerk vir Bybelskole, ons nooi julle ook uit vir die TISA Bible College Consultation. Ek sê vir julle baie dankie.